Welkom almal by nog 'n episode van die Oopmond Podcast. Ek is jou host Nico Cruise. Ek is vandag hier met Offstage Podcast se eie Chamone weer. Hallo julle. En ons het nog 'n Sorry, ek het die crowd om klaar te maak. En ons het nog 'n spesiale gas, Stephen Kosterman van Stones and Gold. Welkom. Dankie. Hoe gaan dit? Dit gaan alright, hè? Is dit? Gaan alright, ja, die lewe gaan aan. Want ek sien julle daarom nou die dag, wat Vrydag wat julle 'n nuwe music video gedrop het. Ja, man. Ons het julle het nogal stadig gepraat. Jy en Konrad. Ja. Of Jordan, should I rather say. Ja, ons het dit toe gedrop. It was cool, man. Hoe lank het julle gevat met die music video? Jy's moer lank, bra. Want it's just like, well, nie moer lank om dit is just, okay, in terms of like high quality stuff, normaal vat dit maande, maar hierdie was just like, ons het 'n dag geshoot en ek het soos, ek weet nie, 30 ure geëdit, soos dit het moer lank. Hoe het jy dit self alles geëdit? Ons het alles self gedoen, ja. Ons het nie geld nou vir high budget nie, so. Ja, nee, maar almal trek nou maar swaar, maar dit is nogal badass. Want ek was nog daar toe by Jordan se huis was die foto geëdit het. Yes. En daai foto is badass, so dit lyk regtig moer cool. Die funny ding is, net na hy toe gaan, toe post ek hom, en toe soos, like 3 dae later, toe het ek soos alweer gekarring aan hom, en hy's weer bietjie anders. Maar dis daarom, like, daai was vir Facebook, en Facebook's okay, like, maar vir Spotify, as jy dit gaan sien, jy probably daarna kyk en dink, dit lyk presies die fucking selfde, dude. Like, ja. Maar mense sal nooit 100% tevrede wees met enigiets. Daar's altyd ietsie kleins wat nie reg is nie, en sulke goed, so dis maar altyd 'n freak show. Yeah, exactly, yeah. Chamone, hoe was jou week gewees? Ja, dit was heel besig geweest. Ek voel ek weet nie wat se dag ons in is, soos Ja, dit is actually, ek vra jou week, maar dit is nou Woensdag. So eintlik moet ek jou vra, hoe was jou naweek gewees? So hierdie naweek was mos nou Valentynsdag geweest en dit was heel lekker geweest en heel sweet en alles. So ek en meneer Dankie daar so het besluit ons wil na 'n parkie toe gaan, 'n bietjie daar uitrol en so aan. En toe ons daar aankom, dis daar 'n chick wat sy sit alleen daar. Sy het hierdie hele setup met soos 'n tafel en ballonne en wynglase en al hierdie fancy goeders. En haar date het seker net soos 'n uur op haar gebyl. Wat hy net nou aangekom het, die dude en sy sit daar en wag en ons probably a bit weird, want ons sit nou en kyk vir haar en daar was so 'n ander dude ook by die park wat alleen daar was. En ek sê te verdank Norie, ek dink daai is haar date. Ek dink net nie hy weet sy wag daar nie en so ons bou dit toe op en ons gaan toe na hom toe en ons sê dude, is jy op 'n date en hy sê nee. Hoe het julle hom toe gaan vra? Ja, die dude wat daar gehang het, toe gaan skei, maybe kan ons hulle twee bymekaar uitkry. En ons besluit toe om te gaan stap en toe ons terugkom, toe sou date nou finally daar. En toe dink ek net soos like, how rude is it om iemand vir soos meer as 'n uur te laat wag, you know? Like, Ja, dis op vir alle that's date. rude, man. Want by dates is 'n mens nog meer sensitief en goeders en jy stres klaar en nou wonder jy of jy sharp lyk. Nou moet jy nog wonder of die fucking persoon ooit gaan opdaag. Exactly. Dit en sy het so baie moeite gedoen en dit het amper gereën, so ons dalk oor die shame. Hierdie chick was net opgestuur en nou moet sy wegpak in die reën. Yes, ja, dis Dis horrible, man. dis kak. Ja, fuck shame. Hoe was jou naweek gewees, meneer? Boring, like, ek het letterlik, ek dink ek het 'n coffee shoot gaan doen. So ek verkoop Stones and Gold koffie en een van my vriende het net randomly besluit sy gaan my message en vir my sê, hoorie, wil jy beter doen daarmee, wil jy meer online marketing help hê en stuff. En sy is soos basically sê offer dit vir my en toe besluit ek, okay, cool, en hier kom sy met 'n kamera en alles en ons is daar vir 2 ure besig om like lifestyle shots, coffee drinking shots. Stephen in the wild. Nee, maar dit is so funny, want een van hulle is dus so, like, een van haar favorite shots is eerder, maar dan lag ek nou so, terwyl ek nou koffie drink, en dit lyk nou so typical, dit is so typies, en ek dink dit vir myself, like, you know, I don't know if I can go with this, like, dit lyk so gepas. So cheesy. Ja, super cheesy, maar die funny ding is die koffie, kyk, ons obviously van hulle wat cool uitgekom het, en die foto's is usable en wat ek al, my koffie is regtig great. Is dit? Jo. Maar jy moet 'n bietjie bring, dan kan ons 'n bietjie review. Dan kan ons 'n on-show review doen van jou koffie. Asseblief, ek sal hier maak, ek sal my hele contraption bring. Ja, dit sal nogal legit wees. Ons kan dit eintlik doen en op een of ander episode dan kan jy bring, kan ons nou jou koffie review en seker goed. Ja, want so, it's regtig good coffee. Soos hoe drink jy jou koffie? Is jy soos daai purist wat net die koffie drink of gooi jy daar 'n bietjie melk of suiker by of? Want ek weet party mense soos kyk af op jou as jy nou melk en suiker en allerlei kak ingooi.
Kom ek begin hierdie ding, want ek's 'n total coffee snob, maar kom ek begin die ding deur om te sê, you can't tell a man how to have his coffee. Like, if he wants to have it with milk and sugar, dan wil hy koffie en dan wil dit hê. Yeah. You know, koffie is meer as net die flavor wat ek dink dit is. Wat ek dink dit is obviously dis beans. Alles wat ek kry is altyd is beans en ek grind dit myself, hand grind en dan maak ek dit in verskillende maniere. Ek hou van melk in my koffie, ek hou van 'n cappuccino. So ek het so 'n foamer ding wat ek op die stoof sit. Maak ek vir my. Dis 'n hele ritual, man. Like my coffee thing is totally a ritual. Hoe lank vat dit jou om hierdie te doen? Dis presies wat ek ook nou wou vra. 15 minutes, ja, 15 minutes. Vir 'n koppie koffie. Vir 'n koppie koffie. Dis nie te bad nie. Nee. Ek het ook al and when you taste it, you're like, I just made that for myself. And my world just got a whole lot better. Want dis regtig, as dit lekker koffie is, dan is dit regtig rewarding. Maar die ding is vir my nog altyd like in die oggende, toe ek sigarette gerook het, was sigarette great vir dit. Like, jy word wakker en jy het darm 'n ding om te doen en jy's lus. Partykeer word ek wakker en voel ek so 'n bietjie I guess low. So iets wat my soos dit is net like the first thing that I really like it. So dan begin my dag met iets wat ek regtig like, koffie. Dan is dit 15 minutes en dit klink vir mense erg, maar it's really not. Dis nie so bad. Ek het langer verwag. Ja, it's really not. Ek voel so my haat as jy weet hoe ek my koffie maak. Hoekom sal ek jou haat? Kom, let's hear it. So ons gaan nou met die koffiebestellings afgaan. So jy het nou vir ons verduidelik en dan ek dink na dit moet jy net vir ons sê. Om dit soos uit te balance. Okay. So hoe ek dit drink is soos ek dink like 70% koffie op die teelepeltjie. Okay. So dit regtig laag wees. Okay. 2 suikers, soos 2 melk. En dan die warm water en So dis is afgewater. Ja, regtig geflou. Dit lyk soos 'n sterk tee tipe koffie. But why? Is it soos vir jou nie lekker as dit sterk is nie, soos die instant, no? Ja, soos ek weet nie, dit is my 'n weird ding, maar dan voel jy soos ek wil dit nou nie online sê nie, maar ja, I just don't feel great afterwards, you know. So ek dink ligter koffie en ook my tee is ook soet, like dude, ek drink so Wow, ligte koffie. Maar het jy hoe baie soos fancy koffie het jy gedink? Ek het laas, ek weet nie hoe lank dit was nie, toe ek en Konrad en jou en Dankie en by Aroma vasgebamp het. Dit was seker soos 3 maande terug. Ja, something like that. Yeah. Maar anyway, julle het daai plek, nou een van my favorites. Hulle het nou ons het nou op hulle op 'n dag gevang wat some days at the roaster they have to get rid of older stuff, so they're making all the older beans, and so die daai se koffie is nie so great soos die daai wat hulle dit fresh het nie. En daai was nou een van daai dae. And I hate those days. Maar hoeveel kere drink jy sulke tipe koffie? Like sulke fancy goeders? Never. Want dit is my te sterk. Verstaan, dan gaan ek dit nie geniet nie. En ek wil nou nie soos die hele koffiespaal deur om baie melk aan te gaan, because then I'm using it, you know. Ja, nou ek dink definitief, Nico, ons gaan definitief gaan op jou idee van making it here, want ek beloof jou dat hoe jy dit maak, like dis super elaborate. Ek kan dit 'n pour over maak waar jy dit in 'n bakkie sit, so dan gooi jy water daarin, broei so. Jy kan dit in 'n AeroPress maak. Ek kan dit in 'n mokkapot maak. So dit het elke een het 'n verskillende flavor. En dit voel vir my wanneer mense normaalweg hulle koffie net so drink, it's kind of like you figured your standard and that's your thing and that's really nice. Maar hierdie just the way that I do it is that dit vir my geword soos like creative. It became creative, all the different ways I can make this one thing. En dit proe elke keer anders. Ja. Ek beloof jou. Maar dit is jy kan dit soveel verskillende maniere maak en dit so. And it really changes everything. Ja, heel rustig actually. Ek het gewerk Vrydag het ek dagshift gewerk en toe Saterdag en Sondag het ek night shift gewerk. So toe kon ons nou nie eintlik veel doen vir Valentine's nie. So toe het ons maar Valentine's nou eers Maandag gedoen. So toe het ons maar net lekker gechill by die huis. Ons het lekker sushi gekry en spring rolls en al daai kak. En toe het ons maar net lekker daar buite gesit en 'n drink gedrink en sushi geëet. So dit was nogal heel lekker want soos vir my, ek weet nie, Valentine's is cool, maar dit is nou nie vir my so 'n moeilike deel nie. Soos ek weet nie, dit is net nie vir my so groot soos beertjies. Ek het nou obviously so klein beertjie ding gekoop en goed, maar soos vir my is dit stupid om nou R1000 se gifts te gaan koop vir Valentine's Day. Dan sê ek soos jy kan ons altyd as jy wil iets koop, kan jy mos koop. Exactly. Hoekom moet jy nou wag vir die 14de? Dag nie. Ja. You gotta love them all around. Maar dit is die waarheid. Dit klink so stupid om te sê, maar dit is die waarheid. Soos ek weet nie, dis vir my obviously 4 jaar dit nou maar want ek weet vir haar is dit 'n bietjie meer van 'n groter deal as vir my. So obviously doen mense nou maar ek meen die maak mekaar mos nou maar happy. So ja, ons het dit gedoen
En actually die res van my week was sover nog heel chill geweest. Ek was nie moer se plan nie, ek was bietjie af, so ek party en Jy is 'n party, hey. so ja, ek hou myself maar net besig en goeters. En ek het goeie nuus wat kom, ek dink ons gaan net eens op die volgende show kan sê. So dis 'n teaser vir julle. En so ek het goeie nuus en dan het ek nog 'n idee van 'n ding wat ek wil doen. So ek sal julle up to date hou. En dan ek sal hopelik volgende week gaan ons oor van dit kan praat of dit. So dit is nogal cool goed. Maar ja, kom ons gaan bietjie in headlines in. Het jy, kom ek vra jy nou, ek weet jy niks, ek het jou nie gevra om iets te bring of wat ook al nie. Ek wil net vir interessantheid wees. As enigiets interessant, want jy kyk ook seker nie eintlik nuus en goed nie. Ek is eintlik 'n bietjie van 'n sucker. Like ek kyk nie nuus nie, maar ek somehow as ek al meeste van die tyd kind of soort van up to date met what's going on. YouTube videos and stuff. So, Okay. Ja. Maar snaaks genoeg, nou dat ons praat van Valentine's Day. Hulle sê dating apps is nou besig om fucking te explode as gevolg van COVID en sulke dinge. Toe wonder ek, was julle al op 'n dating app gewees? Ek is totally a dating app virgin. Never done it. Is dit? Ja, die idee daarvan is vir my bietjie freaky. Die idee van die left and right swiping. Ja. Dit is dit klink baie erg, maar dit klink vir my slightly objectifying van enige mens. Not Ja, just precies. like a woman or dit's meer weird om net right of left te swipe op 'n mens. Op 'n And foto. I understand the principle. En jy moet direk judge op daai foto. Dis Ja. vir my soos ek is okay. Yeah, I guess I get it, but not really. Want Wat ek vir my voel- awkward is as jy byvoorbeeld nou want daar's so baie stories waar jy iemand sien wat byvoorbeeld saam met jou op skool was of 'n ou onderwyser and it's just like wow shit I I'm one of those, you know. Het jy maar wag nou, het jy 'n ou onderwyser al actually gesien op Internet? Dude, Is it a real thing? Dit was 'n student gewees. Ek was letterlik ek het dit gehad vir 2 ure toe ek hom sien sukses is nee, Oor jy het al vir 'n rukkie dit gehad. vir 2 ure dude. En ek moes nog teruggaan en die dude face by die college en ek is soos Yes, ja, dis weer. dit was nie ek nie. That is so great. Ja, Ja. daai is weer. Want ek was ook ek het nie gehoop een van julle was al, so dan kan ons 'n bietjie meer gepraat het daaroor, want Was nou- jy al? Nee, ek was nog nooit nie. Okay. Daar's baie nou though en hulle is weird. Soos daar's seker goed pick-up lines wat vir jou gegee word. Daar's een van hulle wat ek En ons even codes ook, soos dit Ja. beteken ons gaan vanaand laat looi as ons want nou een interessante ding wat ek al gehoor het, nê, is nou met COVID, omdat jy nou op dating apps gaan en jy risk nou om die waarheid te kry as jy nou sien op 'n date gaan of iets, is daar meer pressure om nou te laat looi. So dit is want hulle redeneer nou soos omdat ek myself nou op at risk sit om nou COVID te kry of wat ook al, moet jy verwag half iets as jy in die date ingaan en dis vir my fucking This absolute Weird. bullshit. Like what weird? This is super Die weird. ding vir my is dat like, ek verstaan nie hoe die wêreld gekom het tot op die punt waar jy net iewers iemand ontmoet oor 'n foon, you do the deed. ja, So you're not involved, dude, and like how did that become the thing? dis net soos dit surprise of dis nie surprise my nie, maar dis vir my nog steeds weird soos random ouens wat net vir girls soos sal dick pics stuur. Soos what the fuck gaan Dit in is jou kop nasty. aan? Bra. Soos ek het nog nooit 'n girl gesien en sê ek wil 'n foto van my shaft stuur na jou toe nie. Soos dit is fucking This is guff, the bro. most stupidest, this is the most backwards thinking. Like it just doesn't make any sense. Ek het iemand geken wat baie goed, sy was 'n Instagram model, 'n redelike following en goed. En nou haar content was redelik rough. You know, Yeah. quite like typical Instagram model, but the usual like but slightly more sexualized. Ja. En die hoeveelheid harassment wat sy moes gedeel het net omdat sy dit doen. Ja, Like, dis weird. Dis nie net 'n normale ding, like sy's nou weg. Ek het haar nie gesien. Ek weet nie wat het van haar geword nie. Sy's nie op Instagram meer nie. And she was doing well. She's probably seen as a good model or whatever, maar what the fuck? Like Ja, dit is weird. Veral in vandag se want mense voel 'n fok op die internet. absoluut niks. Internet is nou, daar's niks chill nie. Nee, maar what is it? Ek wonder net soos is daar iets wat hulle laat dink like if I send this Ek voel is die either body positivity ding wat ook gepaard gaan met dit. okay. Wat obviously vir baie mense is en vir baie verskillende redes is dit soos nee maar soos ek is positief oor my liggaam en I'm really healthy and which is really a good thing, maar it's net soos like die hele wêreld hoef dit nie te sien, you know. Your mom doesn't have to see that kind of thing unless your ma dit aangesoek het. I don't know, ons gaan nie familie praat, maar Ja, ja. ja.
dis bietjie strange. I just don't understand the logic. Like as ek dink aan as ek nou met if I want to, daai meisie is nou vir my nou 'n thing and like, why would I send that? Dis die laaste ding wat ek sal That is how I end everything, like that's like if you want to be an asshole. Like yeah, sure, it's a photo of my dick, Ja, en ek meen obviously soos met my, ek sal iets stuur soos waar ek met 'n dumbbell sit en Ja, ek joke, maar soos net daai level is vir my fucking ek kan dit nie verstaan nie. Dit is net vir my te wil. En ook as jy vir jou vriende moet wys hoe hierdie persoon lyk, verstaan nou wys jy vir hulle soos al hierdie chicks se goeders en jy like, ja, so nou weet jy ook hoe hy lyk, nee. Nee, dit is vir my ook al. Ja, maar daai gelukkig like toe ek jonger was is daai probleem waar dudes sulke foto's gewys, maar nou nie meer nie regtig. Like people, as you get older, I guess people get a little more. I think that you've just moved on. Yeah. Like that era is still there. Ja, ek dink ook is maar net mense wat meer mature word. Ek dink jy gaan dit ooit kan eindig nie. Nee. Want mense is maar fucked up. Dis ongelukkig hoe dit is. Hulle is maar fucked up, ja. Maar gepraat van mense, lyk my ons gaan meer begin van hulle ontslaa raak, want ek sien in Sandton by 'n hospitaal gaan hulle nou die eerste soos A.I Robots hê wat mense gaan assist wat COVID het, soos in 'n hotel. Okay. So dis nogal badass. Dis baie cool. Want soos ek het nou 'n foto hier, maar ek meen ek kan nou nie alles lekker draai nie. Maar dit lyk genuine soos daai A.I Robots wat jy in movies sien. Ja. So dis die eerste keer wat ek so iets sien in Suid-Afrika en dis nogal ek weet nie of mense goed moet voel daaroor en of dit half scary is nie. Want ek is bang vir AI. Obviously daar's klomp cool goed wat kan gebeur met dit. Maar soos het jy al van daai wat s'hy website MIT op Instagram se video's gekyk. Daai goed is fucking scary ou. Bra, ek het gisterand een gekyk. En stamp hulle die robots en dan Dude, daar's een gister wat ek gesien het van dan stamp hulle met so is dit met daai hockey stick wat hulle stamp. Ja. Weet jy, dit is met so hockey thing. Ja, dis daai braas. Nou is dit 'n robot wat dude, hy fire guns ou. En hy balance en jy kan hom nie omstamp nie. Daai ou skiet en hy skiet elke keer like hierdie bordjies en stuff en hierdie braas is stamp hom en hy val om en hy moer hom en dan moer hom met daai what do you call those riot things. Maar anyway, dan moer daai robot en daai ding staan op en hy hou en hy skiet nog steeds raak, né? En daai ou staan reg voor hom en dan maar hy is programmed om to not shoot a human. So clearly is die ou wat hom geprogram is glad nie bang nie, maar ek sit daar en ek sê soos like dude. Ek sal fucking bang wees. Jeez, man. Dus wat is jou feeling op AI en sulke goeters? Outomaties ek bly dat Suid-Afrika finally daar is, dat ons hierdie goeders kan akkommodeer en ek meen dis my regtig cool, want dan hoef jy ook nie mense bloot te stel aan hele COVID nie. Verstaan, vir solank as wat dit nog 'n probleem is, dink ek dat hierdie great is, maar dan ook aan die ander kant is dit soos maar mense verloor werk, Dit is so. En ek meen by hoeveel gaan hulle vervang, want seker elke hospitaal moet een hê. En given dis soos 2-3 mense wat werk verloor en dan hoeveel families like there's a way to this, maar ook bly ons is op pad sien toe. Hierdie is cool. Like this doesn't scare me. Ja. Want dit is vir my dieselfde ding as daai nie. Jy weet, soos this is something else. Ek's nie noodwendig bang vir AI nie, maar ek dink nie dat dit stupid is om AI se potential to be violent eventually. Yeah, because that also puts us on the map. So dit wys dan okay, cool, ons het hierdie tegnologie en ons is beskikbaar om goeie te doen. Ja, gebruik dit. As jy dit kan gebruik vir goed, hoekom nie? Dit is net soos ek dink altyd soos aan die mees dramatiese fucking soos daai MIT goed, dan dink ek nou my robot sal daar inkom en my met fucking 'n knippel bliksem en dan kan ek niks doen nie. So verstaan jy, dis net vir my dis scary, maar eintlik moet mense so daaraan dink en dit is eintlik 'n goeie ding. Ja, wel ek weet nie, ek dink dit is belangrik om te onthou dit is scary. Dis hoekom soos mense dit elke keer opbring, like wat daar rookies daar 'n vuurtjie every time somebody says something like this. Dit klink conspiracy, soos 'n conspiracy, maar dit is nie, things can go wrong. Daai selfe MIT robot het like hulle so ek moet wel 'n video net wys eintlik, maar dit is 'n klein hondjie en iets gebeur in long story short, hy grab die robot grab die hondjie en chase. Maar hy chase. En nou wonder ek net soos like, where's he going with that dog? What possible home does he? Dis 'n fake robot hond en hy chase en hierdie ander braas chase nou agter hom aan, hierdie robot en ek sê like dude that thing het nou net letterlik 'n klomp bordjies geskiet met like stupid precision. That's scary because that's a killing machine, like maar hierdie dis cool, dis medicine, that makes sense. Dit is daarom cool. Want just ek weet nie, het jy laas jaar
Bam se goeders gevolg van Bam Margera en goeders, toe hy so 'n meltdown gehad. Ek het so bietjie. Ek het gesien hy het nogal 'n bietjie probleme met drank. As ek dit nie mis nie. Jy ken ons vir Bam Margera, nee. Ek dink is bietjie voor jou tyd. Soos Dude, ek is die skateboarder. I'm not that young. ja, maar jy ken Jack. jy ken seker Jackass. Ja. Hy was deel van die Jackass crew en goeders. Okay, cool. So as jy hom sien, sal jy merk. Yes. Maar shame, Hy het nie so 'n groot amusement park gehad na Jackass het. Hy moes so 'n show gehad nie. Hy het soos by sy park 'n hele skatepark gebou en het ek nog gesê in sy park. Ja, in sy huis het hy 'n moerse skatepark gebou en toe nooi hy almal op Instagram. So toe sit net 'n fucking freak show. So toe kom maar mense aan, die polisie moes die paaie afblok en hulle kon nie van die mense ontslaa raak nie want obviously dit is so toegepak dat as jy die polisie nou vir sê jy moet jou kar vat en gaan, jy gaan nie kan uitkom nie. So dit was 'n hele toe was hy gearresteer en al sulke goed. Ek het nie geweet van dit nie. Ja, maar dit was ook soos laas jaar ergens. Ek dink dit was net voor hy sy meltdown gehad het want toe het hy mos gesê hy wil net met Dr. Phil praat. Dr. Phil is die enigste ou wat hom kan red. En hy het sy eie taal opgemaak. En daai ja, shame dude. Ek dink hy het my regtig gelyk as 'n person in need, want hy was toe op Dr. Phil, né? Ja. En dit was nogals painful to watch. En ek follow hom nogal want ek like hom soos hy was deel van mense lewe gewees toe hy groot word, want veral toe Jackass groot begin word en nou laasweek toe sien ek hy het nou my uitgevind hy gaan nie deel wees van die nuwe Jackass 4 nie. En toe het hy nou hy het nou heeltemal weer gerelapse en toe was hy soos op Instagram live dink ek of hy het iets gepost op Instagram. Ek het die video gecheck maar dan soos hy's weer fucked up dronk en soos hy op die video dan kots hy en goeders en dan Ek dink vir my sê hoekom help niemand hom nie? You know, like someone just take control, help net die man. He's obviously he needs it, you know. Want dis moeilik want apparently het sy familie hom ook nou weggeskuif en goeders. So dit maak dit obviously nou erger en dan sy Jackass mense was so sy familie gewees en nou sê hulle vir hom hulle wil nie meer hy moet deel wees nie. So dis is vir my sad, soos baie sad. En jy ken hom as hierdie professional skateboarder en hy was altyd so cool en goeders en nou as jy na hom kyk dan sê jy soos jy voel sleg vir die braai dan sê jy soos fuck ou. Moenie elke ding post nie. Dis wat ek nie kan verstaan van mense soos okay vir al celebs, seker maar wat hulle niemand soos het vir hulle nie, maar dan post hulle gaan sê jy maak jouself meer soos jy fok jouself meer op as wat jy goed doen net die goed te post. Maar anyway, toe gaan hy nou soos weer op 'n rant. Hy's nou nog my op 'n rant van nou post hy net so pictures en sê fuck Jackass en alles goed. That's not right, man. Nee, soos as dit nie vir Jackass was, hy dink jy nie so famous as wat hy nou is nie. Exactly. Nooit nie. Die enigste issue is net so ek wonder wat dit is wat hom laat. What is it that he does that makes want that's almal om 'n bra vanish. I'm not saying that like ek wil nie hom blameer of like point fingers at anybody, maar ek wonder net soos what is it that he could be doing that could be difficult to deal with for other people. Want as jy nou regtig moet dink aan die mense van Jackass, like is dit moeilike mense? Nee. That's not what I think your problem would be. Het jy die balls om in Jackass te wees? I think that's your problem, you know, that kind of a thing. So dit voel net vir my ek wonder wat dit is wat hy doen en dit het net vir my gelyk dat die bra, but again I'm speaking under correction, potentially maybe net rarig chemically completely bietjie in sy moer is. Verstaan, as te veel booze en te veel kak en like that's like crazy for me. Like exactly. He looks like he's in like not really there, you know. En hy lyk of hy so op die edges of hy nou fucking ek weet nie wat doen nie, maar hy lyk net die hele tyd so op die edge. So. En ek weet nie, maar honestly like hoe hulle was met I guess like there's certain consequences to certain lifestyles. Like Bam met hoe hulle was met sy pa, like toe hulle jonk was. Nobody looks at that and thinks that was cool. Dis 'n video, it's like hard to watch now. Dan klap hy sy pa en dink ek myself fuck. Ja, it's just what have you not seen it? I've never seen it's so bad. Ja, maar dis meer ons generation dink ek. Ek dink dit is bietjie maar soos dit is vanaf hard to watch. Ek nou net af toe kom ek klik op 'n video van dit en ek sê like I can't believe this was entertainment. Like people thought this was funny en dit is letterlik hy wat sy pa heeltyd afbis en klap hom so en it's like wat doen jy dude? Like jy wil eintlik die kid net 'n klap gee. You're like what? Ja. That's not okay. No, not okay. Just because he had money and fame, you know. So Bam is Bam is my Bam. Ja, ek het net gedink om net bietjie te praat want dit is half sad om dit te sien. But let's say something good about the guy. He was a great skateboarder. Ja, en for example, like he was a really good skateboarder, you know.
Ja, en soos hy het tog ons almal se lewens entertain op een of ander manier, soos of dit nou skating was of Jackass of wat ook al, almal het vir Bam geken. So ja, ek wou maar net 'n bietjie oor dit gepraat het. Dis maar soos en nog 'n freak show storie. Ek ken nou nie so baie van hierdie nie, maar dis net vir my weird. Hierdie hele fucking Free Britney ding. Weet julle? Ja, dude. Dit is hektiek. Dis so hektiek. Dis rarig. Daai is 'n juicy, It is. Yeah. America at its like best. No, but like the thing is, ek het 'n video gekyk nou die dag voor sy soos, en I kid you not, sy is 16 jaar oud. En sy praat met 'n reporter en hierdie dude is letterlik so, how do you feel about the fact that the entire world is talking about your boobs? And it's like, what? Did you just ask that to a 16-year-old girl? Terwyl haar pa, chill, and just doesn't do jack shit, you know, like, en dit was net een geval en daar was so baie van hierdie waar niemand gepraat het nie, because that was the entertainment industry. En looking back now, daar was mense wat dit ondersteun het en nou is hulle beskik soos nee, dit was verkeerd. Like no, you should have said something was wrong that day. Yeah, absolutely. Ja, Britney's storie is baie sad. Die ding wat vir my, wel nie sad nie, is ook cool obviously, maar wat nou aangaan is net fucking sad. Ja. So jy weet, daar's daai video van haar wat jy sien wanneer sy sing, toe sy like sesses, en dan klink sy soos 'n fucking like a belter. Sy's glad nie soos Britney nie, dis daai groot like stem en toe hoe sy toe geword het. En is probably daai vocal cords dat haar die ability gee om in die eerste plek daai faking te doen, because her singing voice that's famous isn't actually I assume not the natural voice. Verstaan, maar soos daai ding van, want sy het mos basically 'n meltdown gehad. En toe haar pa, ja, dit was 2008 apparently wat sy die meltdown gehad het. En toe sy 'n conservatorship, mos, en dis nou waar die Free Britney nou kom. En daar was ook 'n movie gemaak van dit, 'n documentary. Ek het gelees van die dokumente, maar ek het nie eens geweet daar was 'n dokumente nie. Ek het nie geweet van die dokumente nie. Ja, daar's nou 'n hele movement waar soos alles wat met haar gebeur het en ek dink daar was 'n vrou wat dit direk het en ek is nie seker wat haar naam is nie, maar sy het al die footage gaan kry en sy was soos, weet jy wat? We're gonna get this out. No matter what happens, ons moet net iets hieraan doen want daar was so baie video's ook waar soos ek weet nie of julle vir Britney Spears volg of soos Hulk Julle Explorers sien nie, maar daar's so baie gevalle wat sy net hierdie chick like not okay. Dit lyk asof sy soos al op ander Instagram levels is. Ja, en toe sê iemand so die hele ding was like as jy nie okay is nie, dra nie 'n video môre geel. Ja, and she did. So obviously the world was like, dude, she's not okay, she needs help. So dis hoe dit begin het. Ja, maar daai hele ding het begin met daai soos as jy in die moeilikheid is, dra fucking geel soos jy sê môre en dan doen sy dit. So dis net weer, maar mens kan nie glo na dis nou 13 jaar. So sy ek neem aan sy is miskien 'n paar jaar ouer as ek of in my age range, maar soos om te dink sy kan nie eens gaan trou en goed sonder haar pa se fucking toestemming en goed nie. Soos dis weird ou, dit is nie cool nie. Wat van haar eie legacy, wat van al die werk wat sy gedoen het om wat ook al te wees, like I'm not one to go like ooh you rich and famous and whatever, but she clearly worked for something. Like you kan ons nie haar freedoms van haar wegvat nie. That would take my freedoms from me if I were to be in that position. Jy weet, dis hoekom dit so kak is dat haar pa dit doen. Want dis is like, hoe doen jy dit? Maar dink jy nie partykeer soos wat dit kan dalk 'n geval soos met Bam ook wees en dat mense te famous raak nie. Soos dat hulle nie kan comprehend wat alles aangaan nie, want hulle is soos hulle raak net te groot. En ek dink daar's soveel ander shit wat mense nie van weet nie wat involved is. Soos jy kan niks meer normaal doen nie. Omdat so ek dink is so iets want ons is almal gemaak om sekere shit op 'n sekere manier te doen, maar jy kan nie. So jy moet die hele tyd improvise. Jy kan nie normale of in hakies normale lewe leef nie, want alles is 'n fucking spectacle. Soos as jy iets gaan doen dan is daar 10,000 paparazzis of wat ook al. Ek het al min of meer die gevoel soos ek kry daai by die gym. Soos as ek nou klaar gegym het en ek's gepomp en ek het my vessie en goed aan, dan sit soos dan kom daar paparazzi. Ja, maar dit is understandable though. Soos klomp mense, 2 of 3. En dan Excuse. maar dan moet ek nou eers vir hulle wys hoe om reg te kul en daai klas van goed. So ek het dieselfde gevoel, maar dis net by die gym. Het jy soos 'n stage waarop hierdie ten minste kan doen, want ek kan dink dit raak regtig hektiek vir jou party. Nee, want soos partykeer dis moeilik. Ek kan nie eens meer binne gym nie. Ek gym nou maar buite en tel karre op en goed, want om net die weights reg te kry partykeer vat my te fucking lank. So ek tel net 'n kar op en Wat is jou go-to kar? Hang af, Chamone. Ek like bakkies.
Okay. Minibands. Ek dink jy kan beter doen as bakkies. So. Ek kon nie aan iets fucking beter dink. Ek het nou so hard gedink. Like a Ford Mustang or something. A Dodge Ja, maar- Ram, you know, like a big car. Ja, man. Yeah. Ek is op 'n rol. Ek kon nie aan die snaak dink nie. Maar ja, ek tos obviously rond, maar soos daai tipe goeders is kak. Ek kan nie dink dit is kwaai nie. Nee. Maar ja, Ek voel hulle moes soos voordat hulle nou al hierdie geld gekry het, moes daar net iemand wees wat sê, luister, hierdie is wat gaan gebeur. Jy gaan so baie geld kry, this is like the responsibilities, hier is wat mense gaan doen. Just don't partake, you know. Ja. Chamone, ek gaan nou 'n bietjie die mic pass na jou toe want ek sien hier's een van 'n topic waaroor jy wil praat. Great. So, vertel ons. Okay, so die topik wat ek gedink het om oor te praat, so obviously nou met 'n musikant langs my en 'n luisteraar, het ek gedink daar's so baie goeie bands and like there's a lot of our friends that are in really good bands en vir my is dit soos hoekom is hulle nie famous nie? Is dit iets wat hulle doen? Is dit die mark waarin ons is? Is dit die era waarin ons is? Wat veroorsaak dat 'n band regtig expand en regtig baie followers kry? Dit is 'n goeie vraag. Ja, maar hy sal dit beter kan. Ja, so ek weet van nie. die luisteraars se kant af ook, soos wat verwag mense van 'n band en like obviously vice versa. Kyk, dit is moeilik om te sê want ek gaan dit concise want ek kan nou aangaan oor hierdie ding. So ek gaan nou regtig probeer dit concise en obviously ek al baie gedink aan dit. Ek dink die rede hoekom hulle nie meer famous is nie is because one of the biggest reasons is hoe dinge spread. En as gevolg van die speed van wat dinge spread en hoe dinge al gespread het in die past is daar te veel en nou is daar saturation en dis moeilik vir enigiemand om uit te staan in die see van saturation. So that's what I think the main thing is. It's like daar's te veel goed, te Yeah. moeilik om uit te staan. That's why fame doesn't seem so big. You know, want daar's ook baie copying, daar's soveel stuff. Ek dink dis pretty much een van die grootste redes hoekom mense I guess nie meer so famous word soos wat hulle word nie, maar dit wat hulle weerhou om fame te hê is probably the difficulty with which it is to make yourself stand out amongst so much greatness. Ek gaan dit daar los. Ja, maar ek stem half saam met jou want ek dink dit is dalk soos waar mense gewoonlik by iemand 'n CD moes leen of so iets en dan obviously jy dan daai CD geleen, so jy luister na daai CD van begin tot einde. Nou is soos wat jy sê, daar's te veel of daar's so baie cinema verskillende info wat na jou toe kom of musiek of wat ook al wat na jou toe kom. Dis moeilik om te fokus cinema ek gaan op iTunes en ek wil na jou luister dan sien ek okay, hier's nuwe albums wat ook gerelease het vandag. En soos waar jy dit gewoonlik op die internet moes gaan lees en goeders. Nou is alles net daar op jou foon. So nou jy raak so vinnig distracted. Ek dink dis die ding. Soos jy raak distracted van soos waarna jy luister omdat daar konstant goed is wat release en jy sien alles. So ek dink dis maar net ons fucking soos social media en daai goed sê ek altyd dit is 'n goeie ding tot op 'n punt, maar dit ek weet nie, dit maak dit moeiliker. Ek het nog een ding om te add. My childhood, like die 90s, hoe celebrities was en bands was, hulle was baie cool people ook. Hulle was regtig cool things to aspire to. Like the rich and fame was there, maar hulle het half die grandeur gehad. Nou, die grandeur of life, as if there was something magical about what they did. And I guess the magic got less because we saw more, omdat social media het meer oopgemaak. So dinge het minder spesiaal begin voel en die copy-paste ding, jy weet, jy gaan op internet, jy gaan op YouTube, jy leer 'n paar goedjies en nou kan jy fucking Deep Purple speel en dan dink almal is amazing, jy sit dit op YouTube en dit is hoekom mense daarmee sukkel, you know, we've devalued music, even in the creation of it, like, die laaste podcast wat ek op jou podcast had, het ons gepraat oor hoe goed, hoe ek dink the modern music is doing great because in a creative place we're doing really good, which we are. Maar die see van crap is unbelievable. Ja. Want daar's nie standards nie. Ja. Partykeer is daar net nie standards nie. Maar Ja, want dit allow jou om baie goed te doen, maar dit beteken dat almal dink hulle goeders is jy moeite werd en dan en ek special. Post almal net. En ek is soos die documentary van
hoeveel musikante, verstaan jy, like we're all raised on this diet of music documentaries and we all want to be famous en almal probeer net famous wees en hulle vergeet van daai cool grandeur goed wat mense en dis hoekom ek daai grandeur opbring, daai cool goed van Eddie Vedder is cool not because he's a rock star. Verstaan jy, like yes sure he is a rock star but Eddie Vedder it's the song, it's the message, the kind of personality, jy weet daai tipe thing en daai is bietjie gaan. En ek weet nie eintlik, ek kan nie sê hoekom dit eintlik gevanish het. I don't think I'm in the right place to say why, maar daai is bietjie sad. Ja, dit is moeilik in vandag se tyd om dit te maak. Soos jy moet of een of ander viral moment hê en dan gaan dit jou anyway net laas vir daai een song of wat ook al. Dan niemand gaan die res van jou goed luister nie want ek weet nie, dis net so ons almal is so fuck, nou kan ek nie woord attention span. Yes. Fuck, there it is. Hoe dat fuck ek nou nie dit kon kry nie. Maar soos ons almal is die hele tyd soos jy wil nie meer 'n hele CD luister nie, jy skip en dan jy kyk hierdie klink cool en luister nie eens die hele song nie. Soos dit is maar ongelukkig die era wat ons is in vandag. Maar met dit ook bygestel, verkies julle dan albums of EP's? Albums. Ek dink soos ons of ek neem aan, maar soos ons luister albums en goeders. Ek waardeer 'n goeie album. Soos ek like dit nie as daar net 2 of 3 cool songs is en dan die ander 10 is kak nie. Soos ek waardeer dit as 'n artist actually moeite doen om seker te maak of sit eerder net 10 songs uit wat befok is as wat jy 5 of 16 songs uitsit en 3 is cool. Vir my ek verkies dit jy waardeer dit half meer want die ouens of die band of wat ook al dink soos aan jou as die listener, nie net aan ons kan 3 music videos maak van die CD en dan soos dit nie, ek weet nie, dit is maar vir my. En dit moet 'n storie vertel, you know. Dit moet nie net all over the place wees nie, dit moet volg, I guess. It's got to have a cohesive story. En die sad ding is soveel bands, selfs my eie, ons het nie noodwendig die funding om full length albums te record nie. Omdat unless jy soos Evert is, Snyman. Just jy het ons laas week om. Was dit laas week? Ja, ek het daai ding gecheck. Maar verstaan like waar jy full length album self kan alles doen, maar Evert is 'n totale fucking anomaly. You know, like most people don't operate that way. So byvoorbeeld vir my, ek wil nie dit doen nie. Ek hou daarvan om ook te collaborate. Ek collaborate differently. So vir my is dit soos as ek 'n recording maak, wil ek nie alles heeltyd self doen nie. Verstaan like every single part of it. Like that's exhausting en om al daai gear te kry vat jare en goed. So ons het nie geld nie en dis hoekom ons nou basically EP's maak, verstaan. En studios is bevolk die. Maar en hulle is cheaper as wat hulle nog ooit was, né? Let me tell you that. Like ja, bra, like nou, hulle moet weer geld terug. Ja, want ek was ook al soos in 'n recording studio. Maar dit is nog steeds te duur. Okay, ek is nou legit, ek bedoel soos met band gewys was ek so lank in die studio, ek het nie 'n klou meer wat dit kos. Nee, maar dis nie asof dit unjustified is nie, dis net hoe dit is. So dis hoekom EP, so I've learned the EP format because of a necessity. You know, maar op die ou einde, wat verkies ek? Albums, of course albums, want dis 'n storie. You can go from low to high and you can go through all kinds of ways to get there and you can give them themes, you know, they're these beautiful timestamps in the artists and bands' lives and then other people's lives and dit jy onthou 'n song wat kom van daai album af. Jy onthou nie net die song want die band it's from part of that album, you know. So dit is bietjie sad, but we learn and we move on. Want dis die ander ding wat ek wou gesê het, like baie van die rhetoric in die music scene is baie negative, maar you know, ons moet ook maar net fucking oor dit kom, you know. We have to move. I don't know how. Ek weet nie hoe nie, maar we have to adapt. Dis soos hulle sê, adapt or die. Dit is ongelukkig die waarheid. Soos as jy nie saam met die tye gaan beweeg, jy gaan nie agterbly. So mense moet maar fucking So ekskuus, so dit lei ook na die volgende vraag is word bands is byvoorbeeld nou vir Kopliesiker. Ek meen ons almal ken hulle en ons almal weet waar hulle nou is en so aan. So dink julle hulle is sellouts of hulle net mature? Ek sal nie sê hulle is sellouts nie. Ek dink hulle het meer mature en soos omdat hulle die eerste band was wat daai hele barrier gebreek het van vloek en so ek meen hulle was in die koerante dan sien jy fuck off in die koerant. Dit was soos 'n nuwe ding en soos as jou maal is kyk nou weer hierdie fucking band. Dan almal afgepis. Maar meanwhile love mense dit want hulle shit create. Ja, hulle het basically gesê hoe jy voel, verstaan en jy kon relate met hulle musiek. Hulle het die barriers gebreek van ek dink al hierdie nuwe goeds, ewen soos Jack Sparrow en al daai goeders. Niks van daai goed sou bestaan het as dit nie vir fuck off was nie, in my opinie, want
Hulle sou seker nog steeds iets kon doen, maar ek dink hulle sou so groot gewees het soos wat hulle nou is as dit nie vir Fokol was nie. Hulle sou 'n bietjie meer gesukkel het, you know. Ja. Soos jy sê, hulle daai barrier gebreek om deur te gaan. Van vloek en al daai want Exactly. ongelukkig die Afrikaanse mark is baie konservatief. Afrikaanse Super. mense is super konservatief. Super. Ja. So as dit nie vir hulle was, het baie mense gefail. Ja. Nee, maar hulle het hulle kan nie jy kan sê hulle het sell-out geword in terme van they made their thing a brand. Soos hulle bier en dit en dat and I guess that could be seen as a sell-out. But hey man, we live in South Africa. As ons honderde en duisende CD's verkoop het en selfs hulle en ek gaan nie nou sê hulle is nice mense of nie nice mense nie. It doesn't matter. It's tough. Like like these big dudes want to make money, they want to use their their renown to give them a life so that wanneer jy 50 is jy nie fucking moet probeer 'n rockstar wees nie, verstaan? Exactly. So like almal noem hulle sell-outs, sure, maar of van die mense in die rock scene sal hulle sell-outs noem, maar ek dink nie dis fair nie. Ek hou nie noodwendig van alles wat hulle doen nie. Ek hou nie van die feit dat alles 'n brand moet wees nie. I hate that. I don't like it. En ek dink ook like hulle laaste EP, die Lockdown EP, daai was vir my not great, you know. Hou jy nie van kajuitkoers nie? Ek nou nie van kajuitkoers nie. Wat is vir my I'm not feeling it. Ek voel die album voor dit. Totally. Nie die ene nie nou. Dit was vir my maar. Want vir my is dit net soos ongelukkig die musiekindustrie is so kak, nê. Jy kan oormôre aan jy irrelevant. En dan sit jy met jou vinger in die hol en niks geld nie. So ek sal sê as jy die momentum het, fucking gryp soveel as moontlik want op 'n einde van die dag jy moet ook oor jou eie future worry en jou eie familie en al daai goed so. Dis ek weet nie, dit is maar 'n moeilike ding. Dit is maar 'n moeilike ding. So maar wat is cool, you know. Ja, wat is jou planne vir die res van die week en die naweek en die naweek plans vir die week is ek het nie eintlik veel going, ek gaan 'n bietjie bandpractice sê my ma se 60ste. Actually, ja, Sondag. En dis nogals cool want ek en my sussie maak vir haar 'n surprise. Maar dis cool. En maar hierdie gaan ons in anyway nie. Dit gaan volgende week wees. Ja, nee, dat is cool. Nee, ons gaan vir haar 'n song speel. Ons gaan vir haar fado speel. Weet julle wat's fado? So fado is Portuguese folk music. This is unique to Portugal. So dit kom in die mainland Portugal, it's not Brazilian or Mozambican. En hulle dit is baie unique. En my ma love hierdie een artist Amalia Rodriguez. Sy's super famous, a very grandiose singer. En sy's 'n jazz singer van daai tyd. En so ons sing een van haar songs vir haar, but we've never done this. En my ma is kind of musical, maar nie regtig nie. Maar as daar een ding is wat sy nou it's going to be so difficult. My sussie moet dit sing nou. En sy sê vandag sy's like, and now it's like it's during my hormonal time and I'm like, how am I going to sing the song without crying? Like it is letterlik die geval want my ba gaan soos totally she's got a ball en ek hoef net gitaar speel. So it's fine. En my sussie moet maar probeer. But that's going to be great. En wat cool is julle kan net soos afneem en dan hou julle dit soos in julle familie. Dan is dit soos 'n cool video. So sulke goed poste mense. So dis net cool want dan kan julle dit hou en dan dis net vir haar. Dis cool. So wat gaan julle maar net lekker by die huis wees, braai en sulke braai, sulke goed. Like ons is maar chill mense so ons doen nou nie regtig veel nie. Maar is altyd lekkerder so in anyway. Exactly. My ma prefer it. So maar is bietjie groter as normaalweg. My ma se normaalweg baie klein goed is wil hê, maar hierdie is nou klein bietjie groter want dit is nou haar 60ste. It's pretty cool. Okay, op die outro gaan jy vir ons bietjie tokkel. En dan wow, it's actually tuned. Nice. Kan jy net relax. Jy kan ons uittokkel. Ek wil net geëifen wat Chamone se planne is vir die res van die week. So, dit is ook my ma se verjaarsdag. Wanneer is jou 21ste? Nee, sy was 10 Februarie, so ons is 'n week later. Wat ons kan net my ma se verjaarsdag nou vier nie. Nee, ek sê. So, ja, my ma se verjaarsdag Saterdag en ek sal nie seker wat ons gaan doen nie. Ek dink ons gaan net uitchill en so tyd maar met my broer en sy dogters. Ja, en that's about it. Res van die week haven't figured it out yet. Ja, nee, my week is ook myself. Ek het eintlik planne. Ek werk weer Vrydag, so môre gaan ek net lê en sleg wees en Fokol doen nie. Lekker. En dan maar regmaak vir Vrydag. Ja, dan is dit weer werk en naweek en al daai kak. Maar ja, waar kan mense jou kry en waar moet hulle jou follow en goeders? Stones and Gold op Facebook, Instagram, YouTube, daai drie. En dan obviously al die streaming platforms, Stones and Gold of Stephen Jonathan, this is my solo project.
I mean, kan ook goed daaronder vind. En koop my koffie, dis super lekker. Hy skryf even 'n dad joke by, so Dis get regtig it. goed koffie. Ja, en Chamone, myne- waar kom jy ook? So dis @Chamone weer en dan kan jy my op my Offstage podcast kry, YouTube, Facebook, Instagram, WhatsApp, email, all the spots en ook op alle regstreekse platforms. Cool. Ja, en almal asseblief gaan follow en luister ons is op iTunes, Spotify, YouTube. Google maar net die naam en dan gaan follow julle soveel as wat jy kan. Share asseblief die goeters. En ja, ek waardeer dat julle luister. En Steven gaan vir ons nou 'n preview gee van wat hy vir sy ma se birthday gaan speel. Nee, yes, dis bietjie boring. Ek sal in die styl gaan. Nee, eintlik wil ek vir Nico seduce. Oh, girl, jy klaar gewen. Wil ek 'n spasie gee? Asseblief skep dit. Nee, maar funny music, like as ek dit sou speel het, dan gaan ek kan hom net soos dit klink met my ma, want die voice wat oor dit gaan is eintlik wat special is. It's a baie high voice kind of a thing. Maar freestyle vir ons het iets lekker. This guitar needs a guitar pick. Hy's so cute, hy's so klein. Ja, dit is ook al 'n My pikante. vingers is nou bietjie groot, so hulle plak aan al die snare vas. Het jy daarmee 'n piek by? Ja, ek hoop so. Ek behoort wees, anders is ek 'n slegte Gitarist. musiekonderwyser, ja. Hy is makak daar is in julle. Dankie almal. Hoop julle die episode geniet en cheers.